Vandag is Hemelvaartdag. Nou toe ek hele ouderdom was, toe was dit 'n vakansiedag. Maar dis deesdae nie meer 'n vakansiedag nie. Maar ons op hierdie dag dink ons terug aan die dag wat Jesus opgevaar het hemel toe. Het julle al gehoor Jesus het opgevaar hemel toe? Nee, toe hy as mens hier op aarde was hy daar in Israel en toe is hy gekruisig en hy's begrawe, hy het opgestaan uit die dood. Hy het so vir 40 dae daarna het hy met sy disippels rondgestap en vir hulle geleer wat gebeur, wat nou gaan gebeur. Daardie dinge, kyk met almal van ons, het daar al dinge gebeur wat jou baie onseker maak. Dis die eerste keer wat so iets gebeur en jy is verskriklik onseker, nê? Wat gaan nou gebeur? Hoekom het dit gebeur? En vir die disippels was dit so, al was hulle groot mense, het daar nog nooit iemand so uit die dood uit opgestaan en dat hulle weet wat nou gaan gebeur nie. So dit was vir hulle iets vreemds. En wat het nog erger gemaak het is, Jesus het begin praat van dat hy weggaan en dat hy iemand anders gaan stuur, die Heilige Gees, om hulle by te staan. En nou was hulle aan die een kant baie hartseer, hulle wil nie hê Jesus moet gaan nie. Weet, as papa of mamma vir 'n ruk lank moet weggaan, dis nie lekker nie. Ons gaan na hulle verlang, wat gaan gebeur, kan ons nie saam gaan nie. Jesus het vir sy disippels gesê, nee, dit kan nie. Julle bly hier, julle het werk om te doen. En ek gaan vir julle die Heilige Gees gee, sodat julle in staat sal wees om julle werk te kan doen. Toe vra hulle vir Jesus, maar waarom gaan hy weg? Hoekom is dit nodig dat Jesus weggaan? Dit is nodig dat Jesus weggaan, sodat hy in die eerste plek, hy sê vir sy disippels in Johannes 14 vers 7, ek gaan hom vir julle 'n plek voor te berei. So Jesus het opgevaar hemel toe, sodat hy daar vir ons 'n plek kan voorberei. Dat wanneer ons daar in die hemel kom, dan is my plekkie klaar gereed. Alles is reg. Dat ek nie vreemd is daar nie, en dat ek weet, my plek hier is voorberei, en alles is reg. Nou gaan ons vir julle, voordat ek vir julle verder vertel, gaan ons net gou saam bid. Kom ons maak ons oogies toe. Here, ons Here, dankie dat ons vandag kan onthou. Dat ons kan onthou dat ons Jesus, ons verlosser, opgevaar het hemel toe. Here, en dat hy daar in die hemel regeer, maar dat hy nie net daar ver is nie, dat dit nie nodig is dat ons hoef te skree om u aandag te trek nie, maar dat hy ook hier by ons is. U is God, en daarom is u oral, u is alomteenwoordig, u is ook hier by ons, u is binne in ons, u lei ons. En dankie dat ons vandag kan terugdink na daardie dag wat u opgevaar het. Dat ons kan besef, dit was nodig, en dat ons daaroor kan nadink. Ons wil bid, dat terwyl ons nou die Bybel gaan lees, terwyl ons nou hieroor gaan nadink, dat u ons harte en ons gedagtes sal oopmaak, dat ons sal verstaan. In Jesus se naam. Amen. Ek wil voordat ek verder gaan, wil ek vir julle een van my favorite woorde vertel. Een van my favorite woorde in die Bybel is kleingelowiges. Wat gebeur, waar is hierdie woord in die Bybel gebruik? Jesus gebruik die woord kleingelowiges wanneer
hulle op 'n skip is, en die golwe begin rof te kere gaan, en hy lê en slaap, en die groot mense raak bang. Hulle begin water uitskep, hulle nader maak hulle Jesus wakker, en hulle sê, Jesus, gee nie omdat ons vergaan nie. En hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Julle weet mos, ek is hier, julle is veilig. Nou, wanneer 'n mens klein gelowiges, soos daar in die Bybel, in een woord spel, dan ek leer julle nou Afrikaans. As dit een woord is, dan kan dit beteken dat dit groot mense is, wie se geloof klein is. Maar as jy die twee woorde split, en dis klein en gelowiges, dan is dit julle oukies. Klein mensies, 10-10-1, met 'n groot geloof. En dit is hoekom in my hart weet ek, dat hierdie boodskap is nie sommer net 'n boodskap vir groot mense nie. Dis 'n boodskap vir klein mensies wat glo. Kom ons luister daarna. Jesus het opgevaar, ons het gesê, hy het opgevaar om vir ons plek gereed te maak. Maar dan lees ons in Handelinge 1 op Pinksterdag, wanneer die Heilige Gees uitgestort word, daar gebeur 'n paar dinge. Ek lees vir ons uit die boodskap parafrase. Dit is 'n Bybel wat vir ons dit in 'n maklike Afrikaans sê. Al wat julle hoef te weet, is dat God met sy groot krag in julle lewe sal werk, wanneer die Heilige Gees na julle toe kom. Dan gaan julle oral oor my praat, hier in Jerusalem, ook in die hele Judea, Samaria, ja selfs tot in die verste uithoeke van die wêreld. So dit is die tweede rede. Die eerste rede hoekom Jesus moes opvaar, is sodat hy vir ons 'n plek gaan gereed maak. Die tweede rede is dat die Heilige Gees uitgestort gaan word, en dat hy ons gaan die moed gee om van die Here te kan praat, om te kan getuig, om vir iemand te sê, weet jy wat het die Here vir my gedoen die afgelope ruk? En of hier het die Here my gehelp, of hier het die Here dit gedoen, sodat ons kan getuig en met ons maats ook daaroor kan praat. Na hierdie woorde het Jesus van die Olyfberg af na die hemel teruggekeer, het hy opgevaar. Terwyl die disippels nog staan en kyk hoe hy in die wolke verdwyn, het twee mans uit die hemel by hulle kom staan. Hulle het spierwit klere aangehad. Ek dink hulle het groot geskrik. Hoekom staan julle so na die hemel en kyk, vra hulle? Dink julle dat julle nooit weer vir Jesus gaan sien nie? Hierdie selfde Jesus wat nou voor julle oë na sy hemelse woonplek toe vertrek het, sal op presies dieselfde manier na julle toe terugkom. Met ander woorde, Jesus is nie vir altyd weg nie. Hy gaan terugkom en ons lewe in die tyd. Die Bybel praat 'n hele paar plekke van die laaste dae. Ons lewe in die laaste dae. Nou, net so 10 dae later, Jesus het vir hulle gesê, gaan Jerusalem toe, gaan wag. Ek sal die Heilige Gees stuur. 10 dae later was hulle in 'n vertrek by mekaar. Daar was duisende mense daar by mekaar. Hulle het gekom vir die Paasfees en terwyl hulle daar by mekaar sit, gebeur daar iets verskrikliks wat hulle nog nooit beleef het nie. Toe Pinksterdag aanbreek, en dit sal ons oor 10 dae van vandag af vier ons Pinksterdag. Toe Pinksterdag aanbreek, was al die gelowiges in die kamer waar hulle gewoonlik by mekaar gekom het. Skielik het hulle geweldige dreuning bokant hulle in die lug gehoor. Dit het soos 'n reuse stormwind gebeur. Nou baie keer raak ons bang as ons hoor die wind waai woes en ons weet hier kom 'n groot storm, nê. Nou, in hulle geval hoor hulle die geluid wat klink soos 'n verskriklike stormwind, maar daar's geen wind nie. En dit het hulle onseker gemaak. Dit het die hele gebou waarin hulle was gevul.
Toe sien hulle iets wat soos vuurvlamme lyk oor elkeen van hulle kom. Almal is toe met die Heilige Gees volgemaak. En dan so 'n bietjie later sê God, aan die einde van die tyd, sê God, sal ek my gees aan almal wat in my glo gee. Dan sal ek my wil aan julle seuns en julle dogters bekend maak. Hulle sal profete wees wat my wil bekend maak. Oukies, en dit is waarom die Heilige Gees uitgestort is. Wat ons aanbetref, is die Heilige Gees uitgestort, sodat ons, al is ons klein, ook profete in sy naam kan wees. Disippels in sy naam kan wees. En ons hoef nie bang te wees om dit te doen nie. Ons kan weet, Jesus is by ons. Daar was 'n oomblik in die geskiedenis, lank voor jy gebore is, was daar 'n oomblik waar die heelal, alles in die heelal, stil was. Dit was so stil, dat 'n mens 'n muis kon hoor beweeg in die heelal. Ek wil vir julle vertel van daai tyd. Daai oomblik, toe Jesus hier opgevaar het, en die disippels hom gesien opvaar het hemel toe. Waarheen is hy? Hy is hemel toe. En wat het op daardie stadium in die hemel gebeur? Ons weet wat het op die aarde gebeur. Die disippels het Jerusalem toe gegaan en hulle het gaan bid en hulle het gewag vir die Heilige Gees en die Heilige Gees is uitgestort. Maar wat het in die hemel gebeur op daardie oomblik? Ons lees daarvan in Openbaring 5. Dat op daardie stadium het God die Vader 'n boekrol in sy hand gehou en in daardie boek was alles geskrywe wat in die laaste dae, in die dae waarin ons lewe, moet gebeur. Want daardie boek was verseël, hy was toegemaak met 7 seels. En iemand moet daardie boek kom oopmaak. Dus wanneer daardie seels gebreek word en soos dit gebreek word en dit oopgemaak word, so vind die laaste dinge plaas. En toe word daar gevra, toe is daar 'n engel wat met 'n sterk stem vra. Kom ek lees vir julle. Ek het weer na God op die troon gekyk. Nou het hy in sy regterhand 'n boek gehou. Dit was van hoek tot kant vol geskryf, selfs op die buiteblad. Die boek was egter toe en verseël met 7 seels. Niemand het dus geweet wat daarin staan nie. Toe sien ek 'n sterk engel, hy roep toe hard uit dat almal dit kan hoor. Wie is belangrik genoeg om die boek op te maak? Wie mag die seels breek? In die Bybel staan daar, die engel het uitgeroep met 'n harde stem, wie is waardig genoeg om hierdie boek oop te maak en die seels te breek? En toe is dit daardie stilte in die heelal. Almal het asem opgehou. Wie gaan dit werd wees om daardie boek by die Vader te kan neem en oop te maak? En Johannes, wat hierdie beeld sien, daar was niemand nie. Daar is orals gesoek, in die hemel gesoek, oral op die aarde, selfs onder die aarde. Daar was nie een wat die boek kon oopmaak en lees wat daarin staan nie. Toe ek sien hulle niemand kry nie, hulle kan niemand kry nie, het ek in trane uitgebars. Johannes het verskriklik begin huil, want as daar niemand is om daardie boek te vat en daai seels oop te maak nie, dan kan die laaste dinge nie gebeur nie. Een van die leiers van die kerk, een van die ouderlinge, kom troos my toe. Hou net dop wat gebeur. Niemand en niks kan die leeu uit die nageslag van Juda wen nie. Onthou julle, ons het net nou hierdie video gekyk, met daardie lied wat Piet Smit gesing het, met daardie groot diere, niemand
kan die leeu uit die nageslag van Juda wen nie. Hy is nie verniet 'n agterkleinkind van koning Dawid nie. Hy sal die seels kan breek en die boek kan oopmaak. Ek kyk toe weer mooi, my oë gly oor die troon, oor die 4 lewende wesens tot tussen die leiers van die kerk wat daar sit. Daar in die middel van almal sien ek toe 'n leeu, nee, 'n lam staan. Hierdie leeu van Juda is ook die lam wat vir ons geslag is, Jesus Christus. Die snymerk oor sy keel was asof hy geslag was, het my dadelik opgeval. Al was hy 'n lam, was hy baie, baie sterk. Ek kon aan sy 7 horings sien. Hy het ook 7 oë gehad, en dit beteken dat God se gees self deur en saam met hom werk. Daar's nie 'n plek in hierdie wêreld waar die Heilige Gees nie is nie. Toe loop die lam van God na God se troon toe. Daar vat hy die boek wat God in sy regterhand hou. En so het Jesus daarin, en dit is waaroor die boek van Openbaring gaan, hoe Jesus daardie boek vat en daardie seels een vir een oopmaak, en hoe die laaste dinge gebeur, en dat ons kan weet, terwyl ons weet, ons lewe in hierdie laaste tyd, weet ons, Jesus is in beheer. Hy is die een wat die seels oopmaak. Hy is die een wat bepaal wat gebeur. En daarom is ons vandag bly. Vandag is Hemelvaart, die begin van hierdie proses, waar Jesus opgevaar het hemel toe, en waar al hierdie dinge begin gebeur het. En daarom het ons kerk toe gekom, daarom is ons bly, en daarom sal ons vir al ons maatjies, en vir pappa en mamma, al ons vriende, vertel, van wat Jesus vir ons gedoen het. Amen. Kom ons sluit ons oë. Liewe Here Jesus, vandag dink ons saam aan daardie dag, toe U opgevaar het hemel toe. U het teruggegaan na U Vader, en nou op hierdie oomblik regeer U as koning oor alles en almal. Dankie dat U ons nooit alleen gelos het nie. Dankie dat U die Heilige Gees gestuur het om by ons te wees, en dat ek kan weet, al is ek hoe bang, al is ek hoe onseker, U is by my. Ek hoef selfs net te fluister, en U hoor my. U is daar om my te help, om my te troos, my te wys hoe om te leef. Here, help ons om U te vertrou, help ons om ander lief te hê, soos U hulle lief het, en om nie bang te wees nie, want U is altyd naby, selfs al kan ek U nie sien nie. Ons sien uit na die dag, wanneer U weer kom, en ons vir altyd saam met U sal wees. Dankie Here dat U nie net koning is oor die heelal nie, maar dat U koning is ook oor my lewe, en dat U my liefhet. Amen.